Goeiedag, ek is Tertius, ons weer terug met die 9de sessie in die reeks van die Basies van Christenskap en hoe om 'n lewe van oorwinning te lei. En wat belangrik is dat hierdie lesing is in konteks met al die vorige lesings en die lesings vooral volg, want hierdie is nie soseer 'n boodskapie vir die dag nie, 'n algemene boodskapie, maar dis 'n reeks lesings wat een op mekaar volg om vir ons te leer wat is die basies wat ons moet weet om hierdie oorwinnende lewe van die Here te stap. So dit is meer 'n teaching as wat dit 'n preaching is. En daarom is dit belangrik om dit in die geheel te kyk. Die ander video's is op YouTube en die skakel is aan die einde van die video as jy meer wil leer en kyk daarna. En ja, vandag se onderwerp is wat as 'n mens nou sondig. Ons het nou gepraat oor ons is geregtig gemaak deur die Here, skoon gemaak deur die Here, daar's niks wat ons kan terughou nie. Ons sondes is vergewe, niks kan ons met skuld belaai daarom nie, maar tog ons lewe en ons maak foute. Wat is die effek wat dit op ons lewens het? Al is ons skoon gekoop. Al kyk die Here na ons met 'n skoon hart en hy sien nie sonde en hy sien nie kwaad vir ons nie, het sonde nog 'n effek op ons lewe. En dit is wat ons vandag nou wil kyk. Die eerste gedeelte wat ek wil oor gesels is in 1 Johannes 1 vers 5 tot vers 10. En Paulus praat nou en hy sê dit is die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en daar's geen duisternis in hom nie. Met ander woorde, daar's geen duisternis, daar's geen sonde in die Here nie. Hy is lig. Dan sê hy as ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis, lieg ons en ons handel nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel in dieselfde gemeenskap en dan reinig die bloed van Jesus sy seun ons van elke sonde. Vers 8 sê hy, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. Met ander woorde, wat hy hierdeur sê is, hy praat met gelowiges en sê, as ons dink dat ons geen sonde het nie, en daar's baie mense wat jy baie keer die vraag vra, maar sê hulle, maar ek doen eintlik niks verkeerd nie. Die Bybel sê ons almal het gesondig en dit ontbreek ons van die geregtigheid van God. So as jy nie weet dat jy sonde het nie, dan is jy mislei. Ons almal maak foute. As jy nie ten volle lief kan hê soos wat Jesus lief het nie, dan het jy klaar gesondig. En wie van ons kan daarby uitkom? So wat ons dan besef is, wat maak 'n ou nou met dit? En nou kom hy in vers 9, hy sê, maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes, dis die een ding wat hy doen, en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Nou wat beteken dit? Wanneer ons verkeerd gedoen het as Christene, dan kan ons gaan regmaak. Ons kan gaan regmaak met mense, maar ons bely ons sondes teenoor God en sê, Here, jammer. As ons opreg jammer is oor wat ons gedoen het, dan bely ons en sê ons is jammer, Here, vir dit wat ons gedoen het. En dan vergewe die Here ons vir dit wat hy gedoen het. Maar dan gaan daar iets verder wat hy sê, en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Nou wat dit beteken is, die gevolg wat die sonde op my lewe het, al is ek 'n Christen, die vat hy weg. Enigiets wat ek verkeerd doen, gee vir die duiwel wettiglik reg in my lewe. Al het Jesus my vergewe. Gestelde maar, ek is op 'n sekere gebied waar ek 'n sonde het, op daai area sal ek 'n slaaf word van sonde, en ek sal struikel en ek sal nie oorwinning kry nie. En dit is die gedeelte wat hy sê, hy reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot 'n leienaar en sy woord is nie in ons nie. Daar sê hy dit nog net vir die tweede keer. Ek wil nou volgende skrifgedeelte gaan kyk wat vir ons 'n bietjie meer gaan verduidelik daaroor. Efesiërs 4 vers 26 en 27. As jy kwaad word, moenie sondig nie. Moenie die dag kwaad afsluit nie. Dan vers 27 sê hy, moenie die duiwel vatkans gee nie. Nou wat beteken hierdie vatkans? Dit is wat ek gesê het, sonde gee die duiwel wettiglik reg in jou lewe. God is nie kwaad daaroor nie, want hy klaar die volle toorn van jou sonde op Jesus Christus op die kruis uitgehaal. So hy kan nie kwaad word vir ons nie. Maar het seer wanneer ons verkeerd doen, want hy weet ons gaan seer kry, want hy's lief vir ons. En nou sê hy, moenie die duiwel vatkans gee nie. En die Griekse woord hierso wat gebruik word, is topos. En dit beteken letterlik om houvas te hê, om te gryp, om te beset. Die houvas is wat die vyand gebruik, die sonde in jou lewe, om jou te lei om meer op daai gebied verkeerd te doen.
So dit is wat ons moet verstaan, dit gee die duiwel 'n vatkans in jou lewe, maar as ons bely, hy vergewe en hy reinig ons, hy breek daai houvas wat die vyand oor ons lewe het. Nou dit is dieselfde gedeelte wat hy gebruik in Matteus 12 vers 43, wat hy sê, wanneer 'n onreine gees uit 'n mens het weggaan, swerf hy deur dorstreke op soek na 'n rusplek. En dan sê hy, as hy dit nie kry nie, ensovoorts ensovoorts. So dis dieselfde woord, daai Griekse woord wat gebruik word, topos, hy sê, hy soek na 'n woning om weer te gaan woon. So hy wil beset, hy wil hou vas kry in jou lewe, hy wil jou seermaak deur dit wat jy verkeerd doen. En dit is wat ons moet besef, sonde gebruik die duiwel om ons lewe te vernietig. En daarom het ons nodig om ons sondes reg te maak. En dit kan tot 'n ekstreme manier gaan, wat ons baie later oor gaan gesels, oor hoe kan die vyand, hoe kan ek loskom van 'n besetting? As ek probeer en ek kry nie oorwinning nie, wat doen ek dan om daarvan vry te kom? En dan in Hebreërs 12 vers 1, sê hy, terwyl ons dan so 'n groot skare van geloofsgetuienis rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, en ook die sonde wat so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. En hierdie woord, Europristatos, is die Griekse uitspreking daarvan, wat betekens beset of skillfully surround. So dit is 'n soort gelyke woord wat gebruik word om sê, jy gee vatkans, hy beset jou, hy kry 'n houvas op 'n area in jou lewe. En hierdie houvas kan gebreek word deur een ding, wanneer ons opreg bely en glo in daardie skrifgedeelte, dan vergewe God ons en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. En dit is wat ons moet besef, die vyand het net reg in ons lewe, soveel as wat ons toelaat. En ons laat hom toe deur sonde te doen, en wanneer ons sonde doen wat onbely is, dan het hy houvas, en hoe meer wil hy dit gebruik, en hoe meer wil hy op ons laai, sodat ons nie kan loskom en 'n lewe van oorwinning kan lewe nie. Dit is belangrik om dit te verstaan, al is ons skoongewas deur die bloed van Jesus. Die vyand se manier om ons te vernietig, is om sonde in ons lewe te saai, en dat ons val daarvoor, en dat ons dit losdaag, dat ek kan gaan om ons lewens te vernietig. Elke ding wat ek verkeerd doen, het 'n effek op my lewe. Sekere sonde se effek in die tyd wat ons leef is baie groter. As jy byvoorbeeld moord pleeg, is daar groot konsekwensies wat daaraan kom. As jy byvoorbeeld 'n wit leentjie vertel, is dit nie so groot nie, maar by die duiwel maak dit nie saak nie. By hom gaan dit oor een ding, daar's grond, hy het reg tot jou lewe, hy wil vernietig. Die Bybel sê hy loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Hy kan dit slegs doen, wanneer hy houvas in ons lewens het. As jy die boodskap interessant gevind het, deel dit met ander, like die page, deel die page met ander, al die inligting, indien julle ons wil kontak, los 'n comment, of kontak ons op die inligting wat verskyn aan die einde van die skerm. Mag julle 'n geseënde dag hê.